Wie sou weet, 'n gedig deur Lezandre Petrus. Wie sou weet dat ek vir jou afskeid kom neem? Jy het altyd gesê dat jy na my kinders sal kyk, dat jy sal omsien vir die familie as ek weg is. Nou is jy weg. Die leemte wat jy in ons harte en lewens gelos het. Wie sou weet dat vandag is die laaste dag, of dat ek jou nou moet laat gaan? Ek wens dat ek kon jou nog eenmaal hou. Maar pa het jou geroep. Dis hartseer, want jou tuiste is nie meer saam met ons. Die moeilike stukkie is as dit stil begin raak. Jou stem is stil. Jou stoel is leeg. Wie gaan saam met my onder die maan en die sterre lê? Ek mis jou. Kom terug asseblief. Dit voel nog steeds so onwaar. Dit is pynlik om Kubai te sê vir wie die een my hart liefhet. In my verbeelding lewe jy nog. Daar is niks wat ek kan doen om tyd terug te draai. Ek sal alles doen om nooit totsiens te sê. Ek voel jou teenwoordigheid aan, maar ek weet dat ek jou aan die ander kant van die graf sal sien. Ek kan die engele hoor sing, die mooiste liedjies ooit. Dit is moeilik, maar ek sal nie opgee. Gee vir Jesus 'n soentjie van ons af en sê vir hom dankie dat ons een van sy mooiste engele kon leen. Jy was die legbare stuk wat my puzzle voltooi het. Jy was my sonskyn. Die enigste stuk wat sin maak in my gedagtes. Jy het nooit daarvan gehou om my te sien huil. Na jou tyding het ek die hardste gehuil. Ek het gedink jy gaan terugkom om my te troos. Jy is nog gered van pyn, van seer. Jy is fisies weg, maar in ons harte sal jy bly leef. Wees vry, my liefie. Vlieg. Vlieg so hoog as wat jy kan. Ek weet dit is nie totsiens nie. Ons sal weer mekaar sien. Wie sou weet?